Goeiedag dames en heren, welkom bij Nog Wiskunde in Afrikaans. Ons is nu op die volgende episode van my Back to Basics reeks. En ons het nou al gekyk na maaltafels en ons het 'n klomp somme gedoen met breuke. En ek hoop as julle nou dit deur gegaan het, dan verstaan julle nou beide julle maaltafels en julle breuke heel wat beter. Nou vandag gaan ons gou vinnig kyk na negatiewe getalle. Is nou nie 'n baie lang videokie hierdie nie, sommer net so 'n ou kortiekie, maar ek hoop vandag kan ek vir jou mooi verduidelik hoe negatieve getalle lyk, hoe hulle werk, wat doen jy as jy hulle in bewerking sê, plus, minus, maal, deel, hoe werk hulle dan? En dan gaan ons so 'n paar oefeningies gou gedoen aan die einde van die video, en hopelijk dan is jou negatieve getalle ook sommer lekker uitgesort. Ok, so, kom ons spring gou weg. Nou, wat is negatieve getalle en waar kom dit vandaan? So, baie jare gelede, toe die wiskundiges nou nog vir wiskunde begin uitfigure het, toe het hulle saamgestaan en vir mekaar gesê, ok goed, kom ons sê gegaan, kom ons sê as ons 5 plus 2 het, dan het ons 7. Baie makkelijk, baie eenvoudig, baie straightforward. 5 plus 2 is 7. Toe sê hulle maar, ok wacht, wat as ek 5 bokke het en ek neem 2 van hulle weg, hoeveel bokke het ek dan? Die antwoord is 3. Maar toe kom daar nou 'n ander man en hy gooi toe nou so'n bietjie spender in die works en hy sê toe nou maar nee, maar wacht. Gestel nou, jy het net 2 bokke, maar jy moet 5 van hulle eindelijk weggegeet. Hoeveel gaan jy nou oor hê? Hoeveel gaan jy nou oor hê as jy net 2 gehad het, jy moet 5 weggegeet? So jy kan mos nou die 2 weggee, maar dan het jy niks oor nie, maar dan moet jy nog hoeveel gee? Ek meen, as jy nou net 2 weggegeet en jy het nou niks van hulle oor nie, dan moet jy mos nou nog 3 van hulle weg kan gee. Nee, nie waar nie. Nou, hoe gaan die somse antwoord nou lyk? Hoe skryf jy dit nou neer, dat as jy nou 2 gaat, jy moet 5 weg, wat dit wat jy oor het? En die klomp slim wiskundiges definieer toe negatieve getalle. Hulle sê toe nou, maar wacht, kom ons noem het nou so. As ek hier so 'n getallelyn het, as ek hier 'n getallelyn het, en in die middel van my getallelyn is my getal 0, en as ek nou vorentoe op my getallelyn beweeg, dan kry ek nou vir 1, en vir 2, en vir 3, en vir 4, en vir 5. So met ander woorde, sê nou maar ek het 'n sommetjie hierso, 1 plus 2, dan is dit nou baie makkelijk, op my getallelyn, as ek by 1 begin, dan tel ek 2 by, so ek tel 1 posisie, en ek tel nog 'n posisie by, nee, so dis 1 plus 2, en my antwoord is dan 3. Ok, so dis makkelijk, dis eenvoudig, baie straightforward. Toe definieer hulle nou die volgende, kom ons noem nou ons negatieve getalle van 0 af hierdie kant toe. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 en minus 5. Goed, so as ons van 0 af hierdie kant toe beweeg, dan gaan ons in die negatieve richting, en as ons van 0 af hierdie kant toe beweeg, dan gaan ons in die positieve richting. So met ander woorde, positief beteken jy tel by aan mekaar, en negatief beteken jy trek aan mekaar af. Goed, nou raak my sommetjie bietjie makkeliker om te doen. So kom ons kyk nou gou hierdie som, 2 minus 5. Waar begin ons? Ons begin by 2, daarso. En nou moet ek 5 aftrek, sien julle, ek moet 5 terugwaarts beweeg. So kom ons beweeg, 1, 2, 3, 4 en 5. En nou sit ek daar so. Goed, so nou het ek 5 keer terug beweeg. En die antwoord van 2 minus 5 is dan gelijk aan minus 3. Ok, nou, jy kan nie eintlik regtig waar, as jy nou 2, kom ons sê jy 2 appels, en jy moet 5 van hulle weggee, jy kan nie eintlik regtig waar minus 3 appels hê nie, dit maak my so glad nie sin nie. So, negatieve getalle is vir ons 'n abstrakte wiskundige konsep. Maar ons het nog steeds ons negatieve getalle nodig om sommige van ons wiskundige somme in ons bewerkings te doen. So wanneer ons nou praat van negatieve getalle, dan kan ons nou nie van fysische goed praat wat ons rondom ons kan sien nie. Ek meen, hoe lyk minus 3 appels? Kan jy minus 3 appels aan my beskrywe? Kan jy vir my 'n prentjie daarvan teken? Nee, jy kan nie. Mens kan nie eintlik regtig waar nie. Goed, so moet nou nie dink in negatieve getalle in terme van 2 appels minus 5 appels. En jy moet nou wiskundig daaroor dink. Goed, so, die slim manne, en dames, die wiskundiges, hulle het gesê, kom ons definieer ons negatieve getalle, dis hierdie kant toe, van my getallelyn, en nou is het makkelijk, wanneer ek plus en minus sommetjies doen, dan kan ek sommer net kyk waar ek op hierdie getallelyn sit,
En dan kan ik zien, moet ik in die ene richting bewegen of moet ik in die andere richting bewegen. Oké, okay, so dit maakt het nou voor ons makkelijk. So kom ons gaan kyk gou vinnig na een paar sommetjies. Net so een paar vinnige rapid fire sommetjies gegaan. Kom ons gaan sê die volgende. Kom ons vat 10 minus 4. Kom ons vat 4 minus 10. Kom ons vat 3 plus 5. Kom ons vat 3 minus 5. Kom ons doen een moeilike eenetjie. Kom ons vat hier so 3 plus 2 minus 7 minus 1. Oké, okay, so kom ons doen gou hierdie lot eerste. O, wacht, kom ons sit nog een paar bij. Kom ons maak het regtig moeilik. Kom ons doen die volgende ene. Die volgende twee ook, skies toch. Kom ons doen die volgende twee ook. En ek gaan hulle een ander kleur skrywe, want hulle is nou so effens moeiliker. Kom ons doen minus 3 minus 6. Kom ons doen minus 4 minus 2. En kom ons doen ook die volgende ene. Minus 5 plus 7. Oké, okay, so kom ons doen nou gou al die somme. Ons het ons getallelijn hier so. Goed, dis ons getallelijn. En ons kan op hom bly werk om nou hier sommetjies te doen gegaan. So, die heel eerste enekie. Wat is 10 minus 4? 10 minus 4 is makkelijk. Nee, jy kan sommer 10 minus 4 op je vingers tel. 10 minus 4 is 6. Oké, okay, so, as ons dit nou op een getallelijn gemaakt het, kom ons trek vir ons een lekker langere getallelijn hieronder. Ons maak een lekker lang ene hier so. Daar is my 0, dan het ek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, dit hoef nie perfect reg op skaal te wees. Jy moet net min of meer getallelijn hê en jou syferkies moet min of meer reg omgespasieer wees. Kom, ons sit gou vir ons negatieve getalletjies ook daarin. Goed, hier so het ek dus nou minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, minus 8 en minus 9. Kom ons werk gou op hierdie getallelijn nou. So nou het ons die sommetjie 10 minus 4. Oké, okay, nou baie makkelijk. Jy weet mos nou in jou kop as die 10 minus 4 uitwerk is het 6. Jy weet het mos nou al reeds. Maar kom ons gaan kyk nou gou. Ons begin by 10 en ek moet nou 4 terugtel. Dis nou so minus 4. Sien julle, minus 4. So ek moet nou 4 terugtel. So ek gaan nou 10, 1, 2, 3, 4 terug. En daar sit ek nou by 6. So my antwoord hierso, van 4 minus 10 is 6. Baie eenvoudig, nee? En ons doen dit dieselfde, ons doen dit precies so vir al die ander sommetjies. Kom ons kyk gewoon na 4 minus 10. Kom ons kyk wat gebeur nou. So nou sit ek by 4. En ek moet nou 10 terug beweeg. So kom ons kyk waar eindig ons nou op. Kyk hierso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Daar het ek nou 10 terug beweeg. En nou sit ek by minus 6. So met ander woorde, as jy die sommetjie doen, 4 minus 10, dan is my antwoord minus 6. Ok, minus 6. Goed, so hoe meer en meer jy van hierdie doen, hoe makkeliker en makkeliker gaan hierdie sommetjies vir jou raak. Kom ons doen die volgende ene. Wat is 3 plus 5? 3 plus 5 is een makkelijkie en ons ken om al, ons weet is 8. Maar kom ons gaan kyk gou. Hier sê ek by 3, en nou moet ek 5 bytel. Sien julle, daar is nou 'n plus 5. So ek moet nou 5 bytel. So kom ons doen dit. 1, 2, 3, 4 en 5. En kyk waar sit ek, by 8. Yes. Sien julle, ons weet dit, ons weet. Ons gaan op die oefening daar by 8 sit. Maar hier kan ons dit nou sommer op ons getallelijn sien ook. Ok, so kom ons probeer nou vir 3 minus 5. Weereens, ek sit by 3, maar nou moet ek 5 terugwaarts stel, terugwaarts, want daar sit een negatief, ok, dit beteken terugwaarts stel, so kom ons kyk, 1, 2, 3, 4, 5, waar sit ek nou? By minus 2, so 3 minus 5 is dus minus 2, ok, sien julle, is laat die moeilikie, so kom ons probeer nou gou-gou hierdie langer enekie, kom ons probeer om, nou, kom ons kyk waar begin ons. Kom ons begin by die begin ons natuurlijk. Ons sit by 3. Daar sit ons nou. Nou moet ek 2
optel, ek moet nou 2 voor en toe beweeg. So met ander woorde, dis nou 1, 2. Nou sit ek by 5. Nou het ek die 2 bygetel. Nou moet ek 7 terug beweeg. Ek moet nou 7 minus. So met ander woorde, nou is dit 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7. Daar is hy. Nou sit ek by minus 2. Ok, so ek het nou die minus 7 bygetel ook, of afgetrek moes nou, maak nou nie saak hoe jy daaroor dink nie. Ek het nou 7 afgetrek en nou sit ek by minus 2. Goed, en dan nog heel laaste, moet ek nog 1 terug beweeg, nee, want dit is maar so minus 1, kyk daar is minus 1. So ek moet 1 terug beweeg, en ek gaan nog 1 keer terug, en ek sit dus op die einde van die dag by minus 3. So die antwoord van hierdie sommetjie is dan minus 3. 3 plus 2 geef my 5, 5 minus 7 geef my minus 2, en as ek nog een minus 1 daarvan aftrek, dan krijg ek minus 3. Nou, kom ons kom nou by die lekker moeilike goedjies, by die moeilikerige goedjies, nee, dan gaan ek nog vir julle wys, dat het eindelijk so moeilik is nie. Wat as ek een som krijg wat soos dit lyk? Minus 3, minus 6. Wel, die eerste ding wat jy moet doen, is jy moet glad die stress daar oor, want is glad die so moeilik. Kom ons gaan terug na ons getallelijn toe, kyk nou mooi hierso. Waar is minus 3? Minus 3 is hierso. Ek begin nou daar so. En wat sê die som? Ek moet 6 aftrek. So met ander woorde, ek moet in die negatieve richting 6 keer beweeg. So as ek by minus 3 is, dan gaan ek nou 1, 2, 3, 4, 5, 6 keer terug. En nou sit ek by minus 9. Sien julle, jy doen precies diezelfde. Moet nie stress oor hierdie, as jy nie die som is, as jy die som sien en nie weet jy wat om te doen nie, moet nie stress daar oor hierdie. Onthou nou mooi, en ek sê nou vir jou mooi ook, hoe meer jy dit oefen, hoe beter gaan het raak, jy gaan later die getallelijn sommer in jou kop onthou. Jy gaan nou later, as jy nou jou oë toemaak, en jy verbeel jouself, daar is een getallelijn, dan gaan jy sien, okay, right, wacht, ek begin nou by minus 3, goed, minus 3 het ek om nou in my kop, ok, right, net so, en nou, minus 6 beteken, ek moet 6 eenhede, ek moet nog 6 keer minus, so met ek in die minus kant, in die minus richting, 6 keer beweeg. Ok, nee, as jy oor toe maak, visualise jy dit vir jouself. So nou beweeg jy 6 keer, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, minus 8, minus 9, dit is 6 keer gebeweeg. So minus 3, minus 6, sy antwoord is dan minus 9. Kom ons kyk gegou, of jy die visualization oefening, wat ek nou vir jou gegeet, nee, die, as jy dit in jou oor toemaak, en jy probeer dit in jou kop uitwerk, nee, kom ons kyk of jy dit kan doen, vir minus 4, minus 2. Pas gou die video, en dan werk jy om gegooi uit. Ok, right, kom ons kyk wat kry ons. Minus 4, minus 2, as jy om in jou kop uitwerk, wat het jy gekry? Die antwoord is, minus 6. Maar, kom ons kyk nog op my getallelijn. Waar kom ons uit, nee? Minus 2, ach, excuse toch, minus 4 beteken ek begin hier met minus 4. Ok, en nou moet ek 2 eenhede minus, met ander woord, ek moet 2 eenhede na links toe spring. 1, 2, en waar sit ek nou? Yes, lekker lekker, sit ek by minus 6. Goed, nou die laaste ene, minus 5 plus 7. Ok, so jy kan nou as jy wil gou vinnig weer die video pause, en dan kan jy gou in jou kop uitwerk. En dan kyk jy wat sy antwoord jy kry. Minus 5 plus 7. Pause om gou-gou, dan werk jy om uit. Ok, right, goed, kom ons kyk wat die antwoord is. Minus 5 plus 7 gaan 2 wees. Maar, kom ons gaan na die getallelijn toe. Kom ons gaan redeneer om uit. Minus 5, waar begin ek? Hierso, hier is my minus 5. Ok, right, op die lekker groot kol daar so. En nou moet ek 7 eenhede plus. En plus beteken ons nou ek moet na rechts beweeg. Nee, ek moet nou na die plus, na die voren toe kant toe gaan. So kom ons doen dit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes, en waar sit ek nou? By 2. So die antwoord is dus 2. As jy hom reg uitgewerk het, baie goed, baie mooi. Gee jouself 'n klopje op die skouer. Baie, baie goed. Nou, wat ons nou hier gedoen het, dames en heren? Wat ons nou hier gedoen het? Kyk mooi. Minus sommetjie, plus sommetjie, minus, plus, minus, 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 plus. So al wat ons tot dusver nou gedoen het met negatieve getalle, was plus en minus sommetjies gewees. En nou na alles dit wat ons gedoen het, kan jy nou vir my sê, watter methode gebruik jy nou as jy negatieve getalle plus of minus? Wat moet jy doen? Yes,
as jy nou geraai het, dat jy vir jou 'n getallelyn moet optrek, dan is jy 100% reg. Ja, as jy negatiewe getalle sien in jou oefeninge, in jou toets, in jou eksamen, en jy sien dis net gewone plus of minus sommetjies, net gewone plus of minus sommetjies, dan teken jy vir jou 'n getallelyntjie soos hieronder. En as jy dan sukkel, dan kan jy mooi op jou getallelyntjie kyk en kyk of jou berekeninge reg gedoen is. Ok, so gewone plus en minus somme. Ok, maar nou, wat nou van maal en wat van deelsommetjies? Hoe werk dit nou? Hoe gaan ons nou dit uitsort? En dit gaan ons nou volgende kyk na gegou. So, kom ons gaan kyk gegou vir maal en deelsommetjies. Nou, met maal en deelsommetjies is daar 'n nuwe stelletjie reëls wat by gaan kom. Maal en deelsomme. Ok, maal en deelsomme. Jy gaan nie nou weer op 'n getallelyn werk nie. Daar kom nou 'n paar ander nuwe reëls uit. Nou, die reëls het die wiskundiges ook gesit en uitdink en dis baie noodsaaklik dat jy hierdie reëls volg, want andersins gaan jou wiskunde nie sin maak nie. Nou die verduideliking van hierdie reëls vat nou eintlik nogals 'n rukkie en is moeilik om te verstaan hoekom hulle hierdie reëls verduidelik het. So vir nou, vir hierdie video, gaan ek die reëls net vir julle gee. Ek gaan die reëls net reguit vir julle gee en leer die reëls dan nou so en dan as julle nou eendag in meer gevorderde wiskunde doen of julle is op 'n hoër grade of so, dan kan ons gaan kyk hierna en dan sal jy dalk verstaan hoekom dit so is. Maar hierso is die reëls. En onthou nou mooi, dis vir maal en deelsommetjies. As ek 'n negatiewe getal maal met nog 'n negatiewe getal, dan is die antwoord 'n positiewe getal. Dis jou eerste reël, ok? En wat daarmee gepaard gaan, as ek 'n negatiewe getal met 'n ander negatiewe getal deel, dan is die antwoord ook 'n positiewe getal. Ok, dis jou eerste reël. En dit moet jy mooi onthou. As jy twee negatiewe getalle met mekaar maal of deel, dan is die antwoord 'n positiewe getal. Volgende reël. As ek 'n negatiewe getal maal met 'n positiewe getal, dan is die antwoord 'n negatiewe getal. En net so, as ek 'n negatiewe getal gedeel deur 'n positiewe getal, dan is die antwoord 'n negatiewe getal. OK, dis jou tweede reël. Hierdie is belangrik, jy moet hierdie reëls memoriseer. Jy moet hulle memoriseer en jy moet hulle oefen, net soos jy met die maaltafels geoefen het, waar jy goed uitskrywe en die een sommetjie na die ander ene doen, net so ook moet jy ook met hierdie reëls doen. Jy moet hom mooi onthou. En die laaste reeltjie, as ek 'n positiewe getal maal met 'n positiewe getal, dan bly die antwoord 'n positiewe getal. Of, as ek 'n positiewe getal gedeel deur nog 'n positiewe getal, dan bly die antwoord positief. Ok, so hier is jou reëls. Hier is nou jou reëls wanneer jy negatiewe getalle maal of deel. So, kom ons kyk nou hierso. Kom ons maak vir onsself nou die volgende paar sommetjies opgegou, dan oefen ons nou gegou hierdie reëls. Die eerste ene is 5 maal 3. Die tweede ene is 3 maal minus 4. Die derde sommetjie, kom ons sê minus 3 maal minus 3. 'N vierde sommetjie, kom ons sê die volgende, minus en 'n hakkie, 5. Kom ons sê die volgende sommetjie, minus, minus 7. Ok, en dan nog een ander sommetjie daarby, kom ons doen gou die volgende ene, 2 minus, minus 3. Kom ons gaan kyk nou na hierdie sommetjies gou. Ok, nou, kom ons begin by die begin, kom ons begin by die maklikste ene. Gewone 5 maal 3. Nou, as daar niks voor 'n getal staan nie, as daar niks voor die getal staan nie, dan sê ons die getal is positief. Ok, so in wiskunde, as daar niks voor 'n getal staan nie, dan weet ons die getal is positief. Dit is 'n wiskundige konvensie wat ons vir onsself reg oor die wêreld gedefinieer het, sodat ons dit makliker kan verstaan. So, as dit net 5 maal 3 is, dis 'n positiewe getal, maal 'n ander positiewe getal, so my antwoord moet dus ook 'n positiewe getal wees. OK, so 3 maal 5 is dan gewoonweg net gelyk aan positief of 'n gewone 15. OK, 3 maal 5 is 15. Nou, kom ons doen die volgende ene. Nou het ek 3
En die 3, so is een positieve getal, ek kan julle sien, daar staan niks voor die 3 nie. Ek het een positieve getal, en ek maal hom nou met een negatieve getal, met minus 4. Ek maal nou die 3 met een negatieve getal. So nou het ek een positief maal een negatief, en die antwoord moet nou negatief wees. So nou moet hierdie somse antwoord minus, en wat is 3 maal 4? Is 12. So hierdie somse antwoord is minus 12. Kan julle sien hoe werk dit, nee? Onthou nou mooi, onthou die reels. Een plus maal een plus is een plus, en een minus maal een plus is een minus. Nou, kom ons gaan kyk na die volgende ene. Wat is minus 3 maal minus 3? Nou het ek een negatieve getallekie maal met een negatieve getallekie, en nou moet my antwoord positief wees. So nou het ek minus 3 maal minus 3. So my antwoord moet een positieve 9 wees, maar ons hoef hier die positief voor die getal te skryf nie. As ons niks voor die getal skryf nie, dan weet ons hy is positief. So ons kan net hier so gaan skryf, die antwoord is 9. Ok, sien julle, is baie makkelijk. Nou, wat van die volgende ene? Wat van minus en dan een 5 in een hakkie? Minus en een 5 dan nou in die hakkie. Nou, in hierdie geval, wat hier gebeur is, hierdie is dieselfde as een minus 1 wat voor die hakkie staan, maal met een 5. Ons hoef nie die 1 hier so te skryf nie, want 1 maal enige iets bly dieselfde ding. Goed, so ons hoef nooit die 1 erg waar daar te skryf, ons kan hem los, is nie nodig vir ons hier. Is nie nodig om my 1 daar te skryf hier. So, as jy minus hakkie 5 sien, dan weet jy, dis eindelijk minus 1 maal met hakkie 5. Ok, minus 1 maal met die hakkie 5. So, nou het ek dus die volgende, wat eindelijk hier so staan is, minus 1 maal met die 5. Ok, dis wat die hakkie beteken. So, nou het ek een negatieve getal maal met een positieve getal, en my antwoord moet dus negatief wees. So, my antwoord is dan nou hier, is minus 5. Nou, kom ons gaan kyk nou na die volgende ene. Hier so het ek nou minus minus 7. En onthou nou mooi, soos ek nou net vir jou gesê het, voor die hakkie staan eindelijk 1, maar ons skryf nou die 1 in nie, dis nie nodig nie. Ons weet nou al, as daar een minus voor die hakkie staan, dan beteken dit daar staan minus 1 eindelijk voor die hakkie. Dis eindelijk wat daar staan. Nee, ons weet het nou. Goed, so eindelijk wat ons dan nou hier so het is, een minus 1 maal met een minus 7. En dan het ek nou weer 2 negatieve getalle wat ek met mekaar maal, en die antwoord is dus weer een positief. So hierdie antwoord hier so is nou net gewone 7. Ok, nou kom ons gaan kyk nou na hierdie moeilike oukie. Hier so het ons nou een kombinatie. Ons het een minus som, maar ek het ook een minus maal som. Nee? Want onthou nou ook, wat staan hier so? Hier so staan diezelfde as 2 minus en dan een 1 wat voor die hakkie staan en een minus 3. So hierdie gedeelte van die som moet ek gou-gou eers uitdoen, moet ek gou-gou eers uitwerk. So minus 1 maal minus 3, minus 1 maal met een minus 3, dis een minus maal een minus en die antwoord is een plus. So hier so kry ek net een 3 of een positief 3 of een plus 3 as jy nou wil. So die som verander dus na 2 plus 3 op die einde van die dag. Ok, en die antwoord is dus dan nou 5. So wat gebeur hier so? Wat gebeur met 2 minus minus 3? Wat ek eerste moet doen hier so, is ek moet eerste hierdie negatieve getal inmaal in die hakkie in. Ok, en soos ons nou gesien het hier so, as ek minus minus 7 het, minus hakkie minus 7, dan is dit dieselfde as wat ek die 2 minusse met mekaar maal. Sien julle soos ons daar gedoen het. So die som verander dus na 2, en een minus maal met een minus is een plus. So dit raak dan 2 plus 3. En 2 plus 3, kan ons dan nou sien, is een allemintige 5. Goed, so, kom ons vat gou-gou vas. Kom ons vat nou gou-gou vas wat ons nou geleer het hierso. Kom ons vat gou-gou vas. Baie, baie belangrik nou. Wanneer ek breek een plus of minus sommetjies het, plus of minus sommetjies het, wanneer het net gewone plus en minus sommetjies is, dan gebruik ek een getallelijn soos die. Ok, en rewind die video as jy nou nie meer weet hoe die getallelijn werk. Goed, so jy gaan onthou, dis nou hoe negatieve getalle werk, wanneer jy net plus en minus sommetjies het.
Wanneer ons breke, maal en deel sommetjies het, dan is daar nieuwe reels wat geldig is. En hierdie is die reels. Die reels moet jy memoriseer, ladies and gents. Jy moet hulle memoriseer, jy moet dit weet. Dit gaan nie altyd vir jou gegee word op 'n skinkbordjie nie, jy moet dit ken. Die reels is, 'n minus maal 'n minus is 'n plus. 'N minus maal 'n plus is 'n minus. En 'n plus maal met 'n plus is weer 'n plus. Goed, en dit is dan nou die einde van ons video vandag. Doen al die oefeningkies wat ons hier gedoen het weer. Soek vir jou ander oefening om te doen met negatieve getalle. Maak seker jy oefen dit en maak seker jy dit, dat jy dit goed verstaan. Goed, wiskunde soos altyd is die name of the game, is oefening in wiskunde. As iemand vir jou sê, hoe raak jy goed, hoe raak jy beter in wiskunde, al wat jy hoef te doen is jy hoef te oefen. Ok, jy moet maar net aan mekaar en aan mekaar en aan mekaar en aan mekaar wiskunde oefen. So kyk my video's, kyk jou skoolhandboeke en werkboeke wat jy gekry het, en dan gaan jy deur die wiskunde daar so ook, en jy maak seker dat jy elke liewe sommetjie daar kan doen en goed doen, en dat jy verstaan wat daar aangaan. Ok, ek hoop het maak negatieve getalle vir julle 'n bietjie duideliker vanaand, en as jy nou al reeds negatieve getalle gedoen het in jou lewe, dan hoop ek het nou jou geheue lekker verfris weer, en jy verstaan hom weer van vooraf, somme wat heel wat beter. Dankie dat julle weer saam met my gekuier het vanaand, en dankie dat julle weer saam met my geleer het. Ek hoop om julle allemaal weer in my volgende video te sien. Nee, like en subscribe my kanaal as julle nog video's wil sien soos hierdie, en klik die notification as jy wil sien wanneer ek het oplaai. Ek glo dat ons allemaal saam lekker wiskunde kan leer, en dat ons allemaal ons wiskunde, ons kennis en ons vermoëns kan verbreed. Julle moet allemaal 'n baie lekker dag verder hê, en dan sien ek julle allemaal weer in my volgende video, wanneer ons so 'n bietjie gaan praat oor algebra basics. Nee, gaan so 'n bietjie wegspring met algebra basics, en dan gaan ons gaan kyk na vergelykings, en hoe skuif ek die bewerking oor die isgelykaanteken, nee, met ander woorde, inverse bewerkings, en hoe maak ek iets die onderwerp van die formule, nee, hoe maak ek x die onderwerp van die formule, enzovoorts. Ek sien julle allemaal dan in my volgende video, mooi bly toe dan toe, tot ziens!